Lieve familie in Christus, in hierdie tyd van afsondering, wat ons president aangekondig het, besef ek ons allemaal betree onwerklike, vreemde, onbekende, onzekere tyd. En ja, die coronavirus pandemie raak ons, ook hierso in die platteland, in Nieuwerus, in Bitterfontein, in Kotzesrus, in Kliprand en in al die plaaswyke in ons omgeving. En ja, vanoggend kon ek aantrek en ek kon bietjie met my hond Chica speel en ek kon saam met my man koffie drink, maar ek kon nie uit my huis uit buiten die tuin beweeg nie. Ek kon nie in my kar klim en uitry na 'n plaas of na 'n ander plek toe nie. En deur sosiale media bly familie en vriende die hele tyd in kontak. Baie boodskappe word uitgestuur deur vriende, gemeentelede, video's, stories, nuusmedia berigte. Ons allemaal word daardeur geraak. En ja, die boere en die besighede en die kerke vra, wat mag ons doen en wat mag ons nie doen nie? Dit is 'n vreemde tyd wat ons allemaal raak. Dit raak ons boeregemeenskap wat voor ons moet invul om rond te beweeg, alternatiewe reëlings moet maak rondom arbeiders en hoe om te boer en diere kos te gee. En ek wil vir julle dankie sê, ek wil vir julle regtig dankie sê, dat julle steeds boer, dat julle vir ons voedselsekuriteit gee, dat julle planne maak. Julle is deur 'n moeilike tyd met die droogte en is nog steeds. En ek wil vir julle dankie sê. Baie mense en besighede en kerke het ons plaasgemeenskap in hierdie droogte ondersteun. En van hulle ervaar nou 'n emosionele of 'n finansiële droogte. En ek besef ons kan hulle nou weer ondersteun op verskillende maniere, ook deur gebed, deur vleisproduksie, deur opbouende gesprekke, mekaar te bel en op te bou. En in gesprekke in die week het ek ook eintlik besef dat baie van ons eie gemeentelede weet eintlik wat dit is om vir 'n rukkie in afsondering te leef. Baie plase het met tye nie selfoon sy nie. Of se telkom landlyne is af, ons is ver van mekaar, baie kilometers uit mekaar uit. En daar kan ek by julle leer om voluit in stilte te leef en te werk. En tog weet ek, hierdie afsonderingstyd, al die nuus wat julle sien, alles wat ons hoor, raak julle ook. En julle kan nie sommer dorp toe gaan nie, kan nie sommer familie toe gaan nie. Dit raak ons bejaardes hier in ons dorp. Die huise is net die, maar ons kan nie na hulle toe stap nie. Ons klein besighede, ons gastehuise wat se deure moes toemaak. En dit raak ons mediese personeel, dit raak ons klinieke, ons nooddienste, ons polisie wat op bystand is met blywerk. Dit raak ons skoolkinders, ons studente wat moes huis toe kom, ouers wat saam met die skoolkinders moet tuiswerk doen, saam moet leef, mekaar besig hou, nie moet dink. Dit raak ons lidmate wat bekommerd is. Dalk oor familie wat besighede het. Dit raak ons hele gemeenskap en ons land en die wêreld. En dit raak ook ons kerk, ook Nieuwerus gemeente, wat nie Sondag vir 'n byeenkoms in ons kerkgebou kan bymekaar kom nie. Wat nie vir 'n wijksbyeenkoms in een van ons kerksale in die buitewyke kan bymekaar kom nie. En selfs het ons mekaar dalk nie elke week gesien nie, eintlik dalk nie so gereeld nie. Is die geleentheid om skielik in die kerkgebou te kan kom, skielik weg. En ek self moet skielik dink aan alternatiewe bronne van kommunikasie. En ek wou al lank al het ek besef ons moet nie dink hier oor omdat ons so ver is van mekaar, plase so ver is van mekaar. En met die droogte tyd en die finansiële tyd wat moeilik is, hoe kan ons beter kommunikeer? Maar nou word ek gedwing om vinnig hieroor te dink. Om 'n video skielik te maak wat vir my ook vreemd is. En dis 'n vreemde en uitdagende tyd. Maar ek glo ek 'n tyd waarin ons kan groei in groter afhanklikheid van die Here. En dat ons deel is van 'n geloofsgemeenskap wat 'n getuienis het. Ons geloofsbelydenis bely dat ons grootste troos in lewe en in sterwe is dat ek aan Jesus Christus behoort. En al voel die toekoms dalk onseker, hou vas aan hierdie belydenis. Hou vas aan jou geloofsverhouding met Jesus Christus. Jesus wat self broosheid en lyding ken
en baie goed verstaan. En vraag hem, laat hem toe dat hij en sy geest jou vul met sy liefde en met sy vrede. Ek wil vir julle elkeen in hierdie tyd baie sterkte toewens en Godse vrede vir julle toe bid. Gisteraand het ek en Henny hier gesit en die kers aangesteek en saam met baie van julle en ons ander landsburgers saam gebid. Stil geword en gebid vir almal wat deur die coronavirus pandemie geraak word. Ek en Henny het ook vir elkeen in ons gemeenskap gebid. En kom ons volhard in gebed. Ek dink die hele tyd aan die woorde in die Bybel wat herhaal word, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. Ons moet in hierdie tyd versigtig wees dat vrees nie ons hele lewe en ons denke en alles oorheers nie. Maar wel die vrede wat Jesus gee. Na Jesus se opstanding uit die dood het hy ook aan sy disippels wat bang was verskyn. Ons lees daarvan in Johannes 20 vers 19. Daardie Sondag aand was die disippels by mekaar en alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here Jesus sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook uit. Ek het oor hierdie woorde gedink, vrede vir julle. Vrede wat eintlik in die Bybel 'n heelheidsbegrip is. En daarom wil ek julle aanmoedig om in hierdie tyd gewoontes te beoefen wat fisiese, emosionele, sosiale, ekologiese en geestelike gesondheid en vrede versterk vir jou en vir ons gemeenskap. Kom ons werk saam aan fisiese gesondheid. Kom ons bly so ver as moontlik by die huis. Kom ons bou aan ons eie fisiese gesondheid. Trek elke dag aan, maak die bed op, gaan sit om die kombuistafel en eet rustig, stap in jou eie tuin. Skielik wens ek het 'n plaastuin gehad. En kom ons werk ook aan ons eie emosionele gesondheid. Ons gaan deur verskillende fases van emosies. Ons gaan deur verlies en rou, ons het verlies van beweging. Ons gaan deur tye van ontkenning, dit kan nie waar wees nie. Ons gaan deur tye van woede. En ja, dis ongemaklike emosies. Wat jy dalk nou ook beleef. Waar ons eerlik moet wees en op 'n gesonde manier daarmee moet te werk gaan. Maar wees versigtig vir die kla virus. Kies positiewe denke en emosies. En vra die Here om jou te vul met geduld, met vrede, met selfbeheersing en met dankbaarheid. Elke dag te gaan sit en dink, wat het vandag gebeur en waarvoor kan ek nog vir die Here dankie sê? En daarom kom ons werk ook aan ons sosiale gesondheid. Al kan ons nie by mekaar sit nie, wees nog steeds sosiaal betrokke. Bel mekaar, WhatsApp mekaar. Hoor, hoe gaan dit met mekaar? Ek is baie skaam om eintlik te moet erken dat ek vandag in hierdie afgelope week meer met my familie in gesprek was as die afgelope maand of jaar. Kom ons raak bewus van mekaar. Moenie sosiaal onttrek nie. Wees van die mense bewus in jou omgewing, van kritiese behoeftes, van bejaardes wat alleen by die huis is. Hoor hoe dit gaan. En as dit moet, dat ons kos of medisyne moet by mekaar uitkry, daar is veilige maniere. En huisgesinne wat saam is, maak tyd vir mekaar, waardeer mekaar. Lag saam, kyk saam, eet saam, luister saam. En kom ons werk ook aan ons geestelike gesondheid. Daar is skielik baie preke en boodskappe beskikbaar wat deur verskillende gemeentes opgeneem word. Luister ook na die preke en die boodskappe op die radio, onder andere Radio Namakwaland wat uitsaai. Kyk op die internet na die gemeente se eredienste. Ek self moet die onsekere waters aandurf om 'n video te maak. En dalk is hierdie 'n nuwe tyd vir geestelike groei, vir nuwe geestelike oriëntasie om te dink oor ons reis en waar ons staan met ons verhouding met die Here. Jesus het sy disippels uitgestuur met die boodskap om vrede te gaan leef. En ons word as vredemakers uitgestuur. En dalk word ons nou gestuur na ons eie huise om daar te sit om vir mekaar te bid, mekaar te beskerm, om mekaar te versorg op maniere wat
anders te dalk is as waar ons gewoond is, om nie te dink, kreatief te moet dink daaroor, oor ons gesteerdheid, en ook hoe ons kan saamwerk. In hierdie tyd van afsondering het Bybel Media ook saamgewerk, saam met verskillende gemeentes en predikante, persone, om 'n 21 dae afsonderingskalender saam te stel. En ek gaan dit vir julle ook uitstuur, daar is oordenkings, daar is video's om na te kyk, daar is kinderaktiwiteite, gebruik dit gerus. Ek gaan ook vir julle stuur Stellenbosch moedergemeente en Kruiskerk het 'n tuis retreat video reeks gemaak vir die 21 dae, waarna jy kan luister in jou eie huis, op jou eie tyd. En dink in daai tyd ook oor jou verhouding met God en praat met die Here. Ek self sal 'n video vir Sondag maak en uitstuur. Ons gaan saam lees uit Filippense uit, 'n brief wat Paulus in die gevangenis geskryf het en uitgestuur het en getuig het dat Jesus Christus sy vrede en sy vreugde is. Ek gaan hierdie bronne aanstuur. Kyk gerus daarna, luister gerus daarna soos jy tyd kry. En dan ek is by die pastorie. Dit voel effens soos huisarrest. Maar ek is steeds aan diens. Kontak my enige tyd. Ek gesels graag. Dink saam hoe ons ook mekaar kan ondersteun. Ek wil vir julle toe bid. Jesus se vrede. Vrede vir jou. En Jesus het vir ons 'n gebed geleer in Matteus 6. En ek wil afsluit deur dit vir ons saam te lees as 'n gebed. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose.